Hallo maats. Hallo julle. Ag, dat het weer sulke dinge met my gebeur. Wat het met jou gebeur, Karel? Ja, ek het een aand die heel aand in die kerk moes slaap. Moes jy in die kerk slaap? Ja, kan jy nie onthou nie? Ek onthou so ietsie, maats, maar laat Kareltjie nou vertel. Kareltjie, vertel, wat het gebeur? Ja. Ja, ons was nog by die kerk gewees. Ja, soos gewoonlik. Ja. En toe nee, toe gaan al die mense huis toe. Ja, En jy ook. en ek ook. Ja. En jy? Nee, jy het my daar vergeet. Ek moes alleen daar bly. Dit was aklig gewees. Sjoe, Kareltjie. Maats, het jou pa en jou ma jou al vergeet iewerster? Hæ? Huh? Huh, dit klink vir my dis nie net met my dat dit gebeur nie. Ja, maats. Ja, baie keer gebeur dit. Maar weet julle wat? Nee, wat sê Tikkie? Dit het met Jesus ook gebeur. Huh? Net Jesus het hulle ons vergeet. Ja. Een keer gaan hulle toe Jerusalem toe. Ja, van Nazareth af hulle het ons daar gebly. Ja, hulle het in Nasaret gebly en hulle het nie karre gehad nie. Nee, hulle moes loop, nee. Ja, hulle moes loop en so het hulle geloop na Jerusalem toe. Dit was lank, nee. Ja, hulle het lank gestap en toe hulle in Jerusalem kom, is hulle daar deur al die feeste wat hulle moes doen. Ja, en toe dit verby is, Toe gaan hulle terug, maar soos hulle geloop het, het die kinders eerste geloop. ah, die kinders het geloop en steel seker, nee. Ja, hulle het geloop en speel en dan die mammas Ja, want hulle moes kyk na die kinders. en dan die pappas. Ja, want hulle moes weer na die vrouens kyk, nee. Ja, so het hulle gestap. En terwyl hulle so stap, het hulle nie gekyk waar Jesus is nie. Hoekom nie? Want hy moes voor by die kinders gewees het. O, so hulle het net aangeneem. Hy is daar, soos jy aangeneem het dat ek by die huis is. Ja, hulle het aangeneem hy is daar. En toe hulle na 'n hele dag se loop, 'n Hele dag se loop, nee. ja, toe hulle sien maar Jesus is nie daar nie, toe skrik hulle vreeslik groot. Oeg, ek dink hulle knieë is lam geword het. Ja, en hulle draai net daarom terug Jerusalem toe. Sjoe, En hulle soek vir nog 3 dae na Jesus daar in Jerusalem. nog 3 dae. Sjoe, hulle moes baie bekommerd gewees het. En toe kry hulle hom. Waar kry hulle hom toe? Hulle kry hom toe in die kerk, in die tempel. Ja, en wat maak hy daar? Hy sit by al die mense wat luister na die groot ooms van die kerk. Na die dominees. Ja, hy sit daar en luister Ja, en hy vra vrae. sjoe. Saam met al daai mense. Hoe oud was Jesus toe? Hy was maar 12 jaar oud, maats, toe hy daar vergeet is. Ha, en toe, Toe kom Maria en sy kom na Jesus toe en sy sê vir hom, o, sy was seker bitter kwaad met ons. Sy het seker gesê, gaan bidkamer toe. Nee. Sy sê vir hom, hoekom het jy dit gedoen? Ons was so bang en bekommerd oor jou gewees. En weet jy wat sê Jesus toe? Hy sê seker nee, sussie, julle. Nee, hy sê, weet julle nie dat ek hier in die tempel by my Vader moet wees nie? Ha? Hoekom? Want hy moes van die Vader leer en hy moes leer van sy eintlike Vader. Ja, want die Here was ons eintlik sy pa gewees, né? Ja. En dan staan daar verder in Lukas 2, Ja, staan van hoe Jesus groot geword het. ja, Hy was gehoorsaam aan sy pa en gehoorsaam aan die Here. ja. En so het hy goed groot geword. Ai, so dis nogal belangrik, né? Wat is vir jou belangrik wat hoor jy? Dat ons gehoorsaam aan ons groot pa moet wees, die Here, en aan ons klein pa, né? Ja, dis reg, maats. Ons moet gehoorsaam wees aan die Vader, aan die Here daar bo in die hemel en ook aan ons Vader wat hier op die aarde is. Ja, en dan sal ons mooi groot word, net soos Jesus. Ja, dis reg, maats. Net soos Jesus. Ons sal mooi groot word, maar ons moet gehoorsaam wees aan die Vader en aan ons Pa. Ja, ons moet. Ek sal probeer. Ja, kom ons bid saam, maats. Here Jesus, ons wil gehoorsaam wees aan U en ons wil hoor wat ons pa's en ma's vir ons sê, sodat ons goed kan groot word. Want Here, ons weet, U wil ons gebruik tot U eer. Ah, nee. Ek gaan hierdie jaar, nee, gaan ek net gehoorsaam wees aan die Vader en ek sal probeer in jou. Okay, is goed, ek sal jou help, hoor. Dankie. Bye bye, maats. En wees gehoorsaam aan die Vader, hoor. Ja. En aan jou taal. Tada! Bye bye.